vers 7 tot vers 12, einde van vers 12 vandag. As julle dit het, vers 7 tot vers 12, jy moet mooi luister, vers 11 en vers 12. Ek gaan vir jou iets vertel vandag van vers 11 en vers 12. Ok, so jy moet mooi luister. In hom, dis vers 7, in hom het ons die bevryding deur sy bloed, die vergewing van ons oortredings uit die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons geskenk het, saam met alle wysheid en insig. Hy het die geheimnis van sy wil aan ons bekend gemaak, soos hy dit goed gedink en in Christus voorgeneem het, om die volheid van die tye te bestuur en om alle dinge, die dinge in die hemel en die dinge op die aarde, onder een hoof in Christus saam te bring. En dan ons tekst vir vandag, vers 11, in hom is ons ook as erfgename uitverkies, voorbestem, volgens die voorneme van die een wat alles volgens sy raad en wil laat gebeur, sodat ons, wat van die begin af ons hoop op Christus gevestig het, kan bestaan tot lof van sy heerlikheid. Nou zou hy, wat beteken hoop? Hoop. Hoop. Ok, hoop of hoop beteken, ek stel my vertroue, ek vertrou die ding wat ek op hoop. En hierdie tekst sê, ek vertrou op Jesus. Hy is my hoop. En daarom kan jy, as jy deur jou lewe gaan, as jy deur jou dag gaan, dan weet jy, daar is een ding wat jy op kan hoop, altyd. En dit is Jesus. Soos wat jy op jou ma hoop om jou te help met kos en met jou kleren en al die goedes wat jy doen deur die dag, of jy om die kar ry tot by die plek waar jy graag wil wees, so kan jy ook op Jesus hoop. Ok, dit is vandag wat ek vir jou vandag sê. En vir die rest van julle, ons is in Efesiërs. Ons is met 'n reeks besig van Efesiërs. Ons wil weet hoe ons as gemeenskap in Christus kan leef, hierdie soedoring gemeenskap wat ons begin het. Hoe leef ons saam in Christus, as 'n gemeenskap? En dis juist wat Paulus skryf, waaroor hy skryf aan die Efesiërs, is hoe hulle dit doen. Ons wil allemaal in verhouding met God leef, individueel en saam. En sover het Efesiërs 1 vers 3 tot 14 vir ons iets diepsgaande begin leer. Iets wat ons nie verwag nie. So 'n lewe van verhouding met God begin nie by jou en my nie. Dit begin by God. Begin by sy seën, sy seëninge wat hy gee. Vers 3. Die Vader kies en bestem ons om in genade met hom te leef as sy kinders. Ons het gesê, daar is daai drie eenhede in hierdie eerste 14 verse. Die Vader se deelname, Christus die Seun se deelname en dan die Heilige Gees se deelname. Ons is besig om na Christus te kyk op hierdie punt, maar ons het na die Vader gekyk en dis wat gebeur het. Hy het vir ons gesê, die Vader kies en bestem ons om in genade met hom te leef as sy kinders. Jy is aangeneem. Vandag se woord is weer sterk daarop. Hy sê, vers 11, ons is as erfgename uitgekies. Dit begin by die Vader. En dan die Seun. Die Seun bevry, en dis die tekst wat ons vandag gelees het, vers 7 tot 10, die Seun bevry en gee vrye vergifnis. Jy betaal nie daarvoor nie. Dit word vir jou gebied verniet.
uit genade. En hy maak hierdie goeie nuus aan jou bekend. Uit sy eie uit. Jy sou dit nooit geweet het as jy dit nie gehoor het nie. En hy maak het moontlik dat het gebeur. So as ons na die tekst kyk, dan is hier die taalgebruik soos in en deur Jesus of Christus, die guns wat daarvan gepraat word, genade en kind wees, erfgenaam. Dit maak het vir ons duidelik dat hier een wonderwerk aan die gebeur is. Ons word sonder bydra in die familieband van die Vader, Seun en Heilige Gees betrek as bloedkind. Eie kind. Ek wil hê jy moet dit hoor vanoggend. Jy is God se eie kind as jy aan hom behoort. Jy is nie 'n stiefkind nie. Jy is nie daar nie. Jy is binne in die verhouding van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dis waar ons gekom het so ver. En dit bring ons by vers 11 en 12, waar jou lewe omskryf word in die werk van Christus. In kort, waar lê jou hoop? Dit maak natuurlik vir ons ideale deur oop, wanneer ons in het begin van 2022 staan, en ek moet vir julle 'n preek gee, oor wat van 2022? En die vraag is, hoe sien jy 2022? Wat sien jy? En wat jy sien word gewoonlik bepaal deur dit waarin jy jou hoop stel. En Paulus praat vandag oor jou hoop in vers 11 en 12. So, wat sien jy? As jy daar op die bord kyk, Simon, kan jy vir ons daar bord bietjie daar oopmaak? Dan is die eerste oogslag altyd wat jy sien, of selfs is daai eerste beeld wat jy kry, altyd die waarheid? Dis die vraag vandag. Ons eerste prentjie daar is 'n voeltjie op 'n tak, met 'n bietjie blare aan die een kant. Maar as jy jou fokus wegskuif van die voeltjie af na die blare toe, wat sien jy? Die blare vorm 'n voeltjie. Basies dieselfde voeltjie. Jou fokus lei jou na wat jy sien. Jy begin by die ooglopende beeld, en dan skuif jy jou fokus na die blare toe, en dan sien jy 'n ander beeld. Nou, vir ons volgende prent. Dit is 'n interessante ene hierdie. En nou sien ons hier 'n vrou teen 'n bos in die veld, en het lyk asof daar agter water is, en die bos en die vrou is so half verweef. Ons sien iets anders. Ek skuif jou fokus nou 'n bietjie rond, dan kyk jy of jy iets anders sien. Maar niks verander regtig nie. En tog voel iets nie reg nie, nê. Dis asof iets jou pla. Simon, volgende beeld. Daar is hy nou duidelik. Draai die prent op sy kop en ag, daar is die prent. Daar's wat my pla. Nou is die prent 'n gesig wat uitgebeeld is. Hoe die beeld vir jou voorgestel word, lei jou na wat jy sien. Dis ons tweede punt wat ons hierso sien. So hoe die beeld aan jou voorgestel word, lei jou na wat jy sien. Sien my volgende prentjie. Hier sien ons Salvador Dali se oorlosies. Wat sien jy daar?
sien horlosies in snaakse vorms en snaakse maniere uitgebeeld. So, skuif bietjie jou fokus rond, draai die prent op sy kop, kyk of het verander. Nee, eintlik nie. Ah, dis, wat jy sien is wat jy sien. Dis daar. Maar iets plaai jou. Wat beteken dit? As hy hierdie horlosie so voorstel. Hoekom doen hy dit? Wat beteken dit nou? Is tyd oud en verlep? Is tyd soos, is dit beeld hy tyd uit soos ons het waarneem? Vloeiend? Is jou herinneringe verlep soos die tyd verloop? Ou herinneringe wat al hoe meer vervorm. Of voel jy daai klem van tyd beheer jou en drein jou. En dis, jy is leeg. Jy vervormd. As gevolg van tyd. Ons het hier 'n klou nie. Ons weet nie wat Salvador Dali vir ons sê nie. Maar ek wil hê jy moet agterkom dat hoe jy dink lei jou na wat jy sien. Hoe jy dit interpreteer, wat dit vir jou beteken. Dankie Simon. Nou die lewe is dieselfde. Dit is vol fokuspunte. Dit is vol voorstellings. En is vol vooropgestelde idees wat jou lei na wat jy sien en wat jy ervaar. In 2020 is dieselfde. Dit gaan dieselfde wees. Die beeld van 2020 mag verander. Daar gaan goed hierdie jaar gebeur wat dit totaal nou anders dan sal dit lyk as wat 21 gelyk het. Maar die beginsels wat jou daartoe lei om dit te sien, gaan nie verander nie. Dit gaan dieselfde wees. En wat sê Paulus hier oor in vandag se teks? Kom ons lees weer vers 11 en vers 12 en vergewis ons wat Paulus sê. Vers 11. In hom is ons ook as erfgename uitverkies, voorbestem, volgens die voorneme van die een wat alles volgens sy raad en wil laat gebeur. Sodat ons, wat van die begin af ons hoop op Christus gevestig het, kan bestaan of kan leef tot lof van sy heerlikheid. Paulus sê twee goed. Paulus sê eerstens, dit is die plan dat Jesus die bron van jou verhouding met God is, en jou verhouding met alles om jou is, en met jou verhouding met allemaal om jou is, wat hierdie veld van ervaring van jou betree, waar jy kan kyk en jy kan fokus en jy kan sien wat aan die gang is. Christus is die bron van hierdie fokus. En Paulus sê dan tweedens in vers 12, dit veroorsaak dat jy hierdie verhoudings reg kan sien. Christus veroorsaak dat jy hierdie verhoudings met jou medemens, met God, en met jou omgewing, met wat gebeur rondom jou, dat jy dit reg kan sien. Volgens Jesus se waarheid. So kom ons kyk na ons eerste punt, vers 11. In hom, as ons ook as erfgename uitverkies, voorbestem, volgens die voorneme van die een wat alles volgens sy raad en wil laat gebeur.
Paulus sê, dit is Godse plan, dat Jesus die bron is van jou perspektief, van jou verhoudings met God, met alles wat om jou plaasvind en met allemaal wat daarbij betrokken is. Wat hier die veld van ervaring betree. Nou die 33 vertaling maak hier eintlik 'n prachtige ou beeld oop van die woord uitverkies wat ons hier so sien. En hy sê eerder verordeneer. Nou daai woord verordeneer beteken God maak nie die keuse nie, maar is 'n opdrag wat hy gee wat uitgevoer is. Dis vas. Dit versterk vers 4 waar hy die keuse maak en dit versterk vers 5 waar hy die jou voorbestem om 'n kind te wees. Hierdie is nie net ou flou pogingkies in dit nie. Hy maak het vas, het staan vas as afgehandel. Dis wat het is. Jy is dit. Maar nog meer waardevol is die persoon wat hierdie opdrag uitvoer. Ons tekst sê, dit is Jesus. Niemand anders er nie. Jesus voer dit uit. Jesus maak dat God sê verordeneerd. Alles. Die bevryding, die vergeving, die openbaring van sy evangelie aan jou, alles vind plaas in Jesus sodat God sy keuse en voorneme soos 'n verordening staan. Klaar gedoen. Dit is afgehandel in Jesus die Seun. Dit is afgehandel in die een persoon waaronder vers 10 dan vir ons verduidelik, die een persoon waaronder alles saamgebring en onder beheer gebring is. Dis die perspektief. Draai die prentjie. Die een wat het verordineer, die een wat het moontlik maak, die een wat het vasmaak, is die een wat alles beheer. En hierdie proses is dus hier teen die drie enige Godse bors. Dis nie verwyderd van hom. In Jesus vind dit plaas, dit kom hier naby aan God. Dit is intiem en dit sluit die Christen in hierdie intimiteit van die drie enige God in. Dit bring jou binne in. En dit is finaal onder die beheer van die drie enige God, wat alles onder beheer het. Alles. Hy het 2022 onder beheer. Gaan nie vir hom 'n verrassing wees nie. Ons tweede punt. Paulus sê, Jesus se rol veroorsaak dat jy jou verhouding met God en met jou mense en die mense wat in jou persepsieveld in beweeg en jou omstandighede reg kan sien volgens Jesus se waarheid, volgens God se waarheid wat in jou openbaar is. Hoekom doen God dit? En hierin lê die oorspronklike rede vir jou redding. Al die keuses wat Paulus sover omskryf het, vind hier in vers 11 en 12 rede, grond, waarop het staan, die hoekom. Vers 12 sê vir ons, sodat ons wat van die begin af ons hoop op Christus gevestig het en hier kom die rede, kan bestaan tot lof van sy heerlikheid. Jou bestaan is Godse rede, want hy wil hê dit moet tot jou, tot sy heerlikheid, tot lof van sy heerlikheid wees. God wil die lof ontvang van sy heerlikheid. En dit gebeur as jy bestaan of leef
tot sy heerlikheid. Die directe vertaling sê leef. Maar hoekom is die eerstes, wat is die eerstes wat ons hoop op Christus gevestig het? Paulus praat daar van die eerste generatie van Christene. Is die eerste generatie van Christene wat hy in gedagte het, wat die evangelie hoor en dan wegdraai van ander gelowe af en hulle hoop op Christus vestig. Dis waarvan hy praat. Dis daai eers ons hoop van wat dat ons wat van die begin af ons hoop op Christus gevestig is, daai eerstes. Maar dis vir ons dieselfde. Ons geld nog steeds as die eerstes wat ons hoop op Christus vestig in ons generatie. Ons jaag alle vorms van goed waarin ons hoop vir selfbehoud plaas totdat ons fokus verander en die beeld vir ons omgedraai word en die skilder vir ons verduidelik wat sy lewensskildery werklik beteken. Dit is wat Christus doen. En jy stel jou hoop dan in dit. Dink bietjie. Vra jouself af, as ek net my verhoudings reg kan hanteer, as ek net genoeg geld het of gezond kan bly, as ek net reg kan bid, as ek net die regte net konflik kan vermy of 'n slegte beeld van myself kan vermy, ek net die regte godsdienst toertjies kan doen hier in 2022, dan sal alles reg uitwerk. Dan is 22 onder beheer. Nou lag julle vir my, julle weet dit werk nie so nie. Dis nie wat gebeur nie. Wat is dit vir jou? En nee, jy is nie neutraal hier nie. Daar is iets vir jou in 22 wat jou gaan maak of breek in jou oë. Wat is dit? Vat 'n pen en dan skryf jy die volgende woorde neer. As ek net, en dan los jy spasie op en dan vul jy dit vir jouself daar agter in. Lys jy die dinge waar sonder jy in die 2022 nie kan wees nie, as ek net. Wat? Dis die ding waarin jy jou hoop stel. Daan lê jou hoop vir 2022. Jou fokus is waar jou hoop is. Jy kan die skildery van jou lewe, die skildery van 2022, net op een manier op 'n slag sien. Dit is daai tweede prent. Jy kan hom net so omkyk, of jy kan hom so omkyk. Kan nie al twee kante kyk nie. Ek moet jou herinner, jy kan net leef tot lof van God. 'N bevredigende, 'n werklike bevredigende lewe, want dis wat 'n lewe tot lof van God vir jou sal wees. Jy kan dit net leef as jou hoop in Christus gevestig is. As jy fokus reg is. As jy prent reg omgedraai is. As jy interpreteerder, die een wat dit gedoen het, die een wat dit maak, vir jou verduidelik. Christus. Vestig jou hoop in Christus. Nou, dit het sekere implikasies vir ons, vir hoe ons 2022 gaan sien. Die eerste implikasie is, die God wat almal en alles onder beheer het en wat alles bepaal, gaan jou om kreatief deel te neem
in sy wil. Het jy al ooit daaraan gedink? As 'n Christen, kom jy en jy neem kreatief deel aan sy wil. Ek wil nog verder daaroor praat, maar nie vandag nie. Jy kan jou hoop in Christus vestig, want jy kan deelneem. Christus bewerk alles volgens God die Vader sy goeie raad, sy goeie wil, terwyl jy in daardie omstandighede jou hoop op hom vestig. Selfs al is dit sien nie tergend, want jy is nie in beheer daarvan nie. En het lyk soms asof daar groot moeilikheid kom. En groot moeilikheid kom baie keer. Maar nog steeds is hy in beheer daarvan en jy kan jou hoop in hom vestig. Ek spoor jou aan. Neem deel aan jou lewe deur jou hoop op Jesus te vestig, op Christus te vestig, want hy alleen maak jou lewe tot lof van God se heerlikheid in 2022 moontlik. Niks en niemand anders dan nie jy jouself ook ingesluit nie. Jesus maak dit moontlik. As jy nie die initiatief neem en hierdie geleentheid aangryp om jou hoop in Christus te vestig nie, gaan 2022 vir jou 'n vreesagtige en 'n selfreddende en 'n passief gelate spartel wees tot selfbehoud. Dwars deur die jaar en jy gaan uitgeput aan die einde kom. Dis die eerste implikasie. Die tweede implikasie is, skuif jou sig, skuif jou uitkyk, skuif wat jy sien na Christus se sig toe, na sy beeld wat hy skep. Skuif. Moenie jou eie ene gebruik hê. En hierdie is die geheim vir 2022. Jy gaan bitter min op die eerste opslag reg verslaan. Gaan dit weer herhaal. Jy gaan bitter min op eerste oogopslag reg verstaan. Uit jou eie. Dis hoe 2022 gaan werk. En daarom, sê Paulus, het jy iemand nodig om soos met ons drie skilderye, jou fokus vir jou te skuif na die regte plek toe, na wat werklik aan die gang is, wat werklik daar is, die beeld vir jou te draai, sodat die regte konteks vir jou na vore kan kom, vir jou aan die hand vat en vir jou by hom bring en na die prent kyk, en vir jou verduidelik wat hy regtig met jou lewensskildery bedoel om te doen. Regtig doen. Wie kan dit vir jou doen? Wie anders kan dit vir jou doen as Christus? Is Paulus se antwoord. Plaas jou hoop op Christus. Hy het dit in elk geval onder beheer. En hy skep die skildery van jou lewe tot sy verheerliking, tot God se verheerliking en tot jou genot. As jy verstaan wat aangaan. Laat hy vir jou verduidelik. Hoe plaas jy jou hoop op Christus? As jy Christus nog nooit erken het nie. Erken dat jy verkeerd sien. As jy 'n Christen is, erken dat jy verkeerd sien.
Dat is toch wat het betekent als je je zonde belijdt. Je hebt verkeerd gezien en je beseft het. Je erkent dat je niet in lijn met Gods visie is. Wat God ziet, is niet. Is al. Leer Jezus ken, zodat jy op hom kan hoop. Als je hoop in Christus het, en jy ken hom nie, en jy het net so vaag idee, en dis net hier en daar een bykie wat net so uithap, hoe wil jy hoop? Jy moet hom ken. Lees jou Bijbel. Vat jou Bijbel en lees systematisch, lees deurdringend. Hij is aan jou bekend gemaakt, sê vers 9. So benut die geleentheid om hom te leer ken. En dit is, in die Bijbel, is waar jy hom leer ken. Gebruik wat jy jou daar wys en bid dat hy jou help om het toe te pas in jou leven. En daarom is die tweede deel bid. Lees en bid. En so sal jou leven vir jou duidelik raak. So sal die beeld, dit wat jy sien, die rechte beeld kom uit. En derdens, soek geleentheid om het te hoor. Kom naar die dienst toe. Kom naar die Bijbelstudie toe. Maak zeker, jy neem soveel as moontlik deel om te hoor. Bid dit uit, door by mekaar te kom op een Sondag en in die Bijbelstudie, ongeag wat daarie, as ek net prioriteit vir jou skree, vir jou aandag, om hom eerste te stel, zodat jou tyd vir God tweede kom. Moet dit nie doen nie. Dit is een vals beeld. Ga niet zien wat je moet zien. Maar zien vanochtend recht. Stel je hoop in Christus. Kom ons bid saam. Heere, ons besef dat die ons kan nie ons levens recht sien nie. Het is net deur die Seun en die openbaring van hom, deur die Gees, wat ons help om reg te sien in ons lewens, Here, om in 'n verhouding met u te staan, wat duidelik is, wat bloot is, wat oop is, wat ons genot kan input, wat u verheerlik. Wil u ons daarmee help? Help ons met ons disciplines daaraan, Here, zodat ons u sal verheerlik en het voor ons een vreugde sal wees. Bid het in die naam van Jesus alleen, wat dit moontlik maak. Dit is in hom wat dit alles gebeur. Amen. Kom ons